Julle is net twee dames vanaand, want Danica is reeds huis toe. En om daai rede gaan niemand vanaand huis toe nie. Lekker. Spanning het gebou. Cool. Ja, kyk mens. Jy moet nie hierdie nonsens aanjaag nie. Ek voel 'n bietjie de mekaar op hierdie stadium. Dit is regtig glad nie wat ek verwag het nie. Ek het myself voorberei dat iemand vanaand huis toe gaan. Julle maak nie reg nie. Glad nie. JW, Aha. hoe laat dit jou voel? Ek weet nie, ja, dat is seker nou baie snaaks, maar ek voel ek is nog steeds seker oor my besluit, maar ja, dan vat ons dit weer nog 'n dag. Dat Jo, ek voel verlig. Jo. Jonas is fake. Ek het ook 'n hartkloping gekry. Reggemaak vir evictions en ja, my knieë en alles is sommer lam. Jy weet, mense is reg om iemand uit te stem en voorbereid vir dit. Jy was, ja, dis 'n mixture van emosies. Jy was reg vir dit, maar ek is ook dankbaar terselfdertyd dat ek 'n bietjie meer one-on-one tyd met elkeen van die dames nou kan spandeer. Ek kan miskien ietsie uit almal uit sien wat dalk nog nie daar gesien het. Kan ek hulle maar 'n drukkie gee? Yes! Glo hulle doen dit in ons nie. Ek is so 'n bietjie vies. Om eerlik te wees, dit gooi net alles de mekaar. Ek het nou net rustig gevoel en nou is alles weer de mekaar. Nou kort ons nog net reën dan is hierdie dag. Dis alles omgekrap nou en net vulnerable. Ek voel verskriklik vulnerable wat ek nog nie voorheen gevoel het.